Welkom by vandag se lesing oor bemarkingskommunikasiebestuur. Ons sal die verskille tussen openbare betrekkinge en bemarking ondersoek wat noodsaaklik is vir die vorming van 'n maatskappy se beeld en die bevordering van sy produkte. Bemarking fokus op die bevordering van verkope en omskakelings. Dit behels die skep van getekende veldtogte om die regte gehoor met die regte boodskap op die regte tyd te bereik. PR aan die ander kant prioritiseer die bou en handhawing van 'n positiewe reputasie. Dit vorm openbare persepsie deur mediaverhoudinge, krisiskommunikasie en die bevordering van verhoudings met belangrike belanghebbendes. Bemarkers poog om potensiële en bestaande kliënte te bereik met pasgemaakte boodskappe om hulle te ooreed om die maatskappy se aanbiedinge te kies. Professionele persone teiken 'n breër gehoor, insluitend joernaliste, bedryfsbeïnvloeders en gemeenskapsleiers om vorm te gee openbare mening oor die maatskappy of handelsmerk. Bemarkers het hoë beheer oor hul boodskappe en pas advertensies aan om produkte gunstig aan te bied. PR maak staat op verdiende mediaplasings, waar vertroue en verhoudings die sleutel is. Bemarkingssukses word gemeet aan statistieke soos verkoopsyfers en webwerfverkeer. PR hou mediavermeldings, handelsmerksentiment en positiewe nuusartikels dop met die fokus op reputasiebestuur. In gevolgtrekking, alhoewel PR en bemarking verskillende doelwitte en benaderings het, werk hulle die beste wanneer hulle in lyn is. Om hierdie verskille te verstaan, sal jou voorberei vir suksesvolle loopbane in handelsmerke. Kommunikasie.